En nou sê vir ons, hoe werk dit eintlik? Maar toe Michael, die aartsengel, dat beteken hy is 'n belangrike engel, met die duivel in 'n woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel of lastering durf uitspreek teen die duivel nie, maar het gesê, Jahwe bestraf jou. Ons maak sommer 'n nota daarvan. Hoe dryf mense duivel uit, soos Yeshua dit gedoen het? Hoe dryf hierdie mense wat ingesluip het, die duivel uit? Kan ek maar net sê, langdradig. Dit vat lank, en hulle het allerlei maniere en methodes, en jy moet die duivel ken, en jy moet die agtergrond ken, en jy moet dit ken, en jy moet dit so, en dit vat daar, om die duivel uit te dryf. En hulle het allerlei goed wat hulle sê en doen. Yeshua het dit nooit gedoen nie. Sy disciples het dit nie gedoen nie. Hoekom doen ons dit? Want hierdie mense droom dit. Wat het Michael gedoen? Michael is in rangorde 'n bietjie meer as ons. Ons is in 'n gevalle toestand. Ons leef in sonde. Michael nie. Hoewel hy nie mens is nie, is hy 'n engel. En ons is nou onder die engele. Yeshua, om aan ons gelyk te word, moes hy laer as 'n engel gaan. En Michael is aartsengel. En nou praat Michael met die duivel. Maar hy vertel nie vir die duivel hoe sleg is die duivel en hoe gaan dit met hom gebeur en dat. En hy het niks met hom te doen nie. Wat doen hy? Hy het geen oordeel van lastering durf uitspreek. Ons moet dit nie doen nie. Moenie betrokke raak by sulke goed nie. Moenie boeke koop en opslurp oor hoe om duivels uit te dryf. En ek weet, toe ek die jong man was, is daar 'n boek wat geweldig gewild was. En hierdie hele boek het gegaan oor duivels. En ek moet sê, die sensasie daarin is baie lekker. Is lekker om die boek te lees en al hierdie dinge wat gebeur. En is die bonatuurlike goed. En, maar dis als leens. En sy het dit uitgedroom. En dalk was hy satanis, dalk is hy nog steeds ene. Maar ons lees nie ander mense se boek om te verstaan hoe hierdie goed werk nie. Ons lees Vader se boek. Bly weg van dit, moenie deel word van dit nie. Ek sê weer, jy kan die duivel uitdryf. Maar gaan kyk wat Yeshua dit gedoen. Gaan kyk hoe die apostels dit gedoen. Dis al. Jy praat nie met hom nie, jy onderhandel nie met hom nie. Jy kom nie later weer terug en iemand moet eers 2 dae in 'n kamer toe gesluit wees en dis towery. Die naam van Yeshua, dis al. So pas op, as mense betrokke raak met sulke goed, pas op. Hy sê eintlik, ons kan nie. Michael, hy het geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, ja, hy bestraf jou. Maar hierdie mense, vers 10, wat ingesluip het, belaster alles wat hulle nie ken nie. Hulle het geen benul, hulle het nie benul van die vlees nie, hulle het nie benul van die heerskappy nie, hulle het nie benul van die heerlike wesens nie, maar omdat niemand rekenskap eis van enige iemand nie, sê hulle wat hulle wil en doen wat hulle wil. Maar hierdie mense belaster alles wat hulle nie ken nie en alles wat hulle soos die redelose diere op natuurlike wyse verstaan. Daardeur gaan hulle ten gronde. Moenie bang wees daarvoor nie. Ons het alle gesag in die hemel en op aarde in die naam van Yeshua. Maar dit beteken nie, jy kan net rondloop en doen daarmee wat jy wil nie. Dit is precies dieselfde as 'n soldaat wat 'n baie groot wapen het. Die oomblik as jy dit onverskillig gebruik, word dit vir jou weggeneem. Maar 'n soldaat doen dit nie, want hy is hoogs opgelei. En ons is hoogs opgelei. Ons het die gesag. Maar ergens sê die skrif van ons, misbruik die gesag, of gebruik dit vir jou eie voordeel nie. Wanneer gebruik ons dit? As jy by iemand kom, en hy is van duivel besete, dan gebruik jy dit. Wanneer is iemand van duivel besete? 'N duivel manifesteer bonatuurlik, en 'n mens kan niks daaraan doen nie. Dis iemand wat die duivel in hom het. Hy leef tussen die grafte, en jy bind hom met kettings, en hy breek die kettings. Mens, breek die kettings. En hy gaan te kere. Hoekom? Het een duivel in hom, hy kan het nie stop nie. Die ander ene val in die vuur, en hy val in die water, en hy het geen beheer daaroor nie. Hoekom? Hy het een duivel in hom. Dit dryf ons uit.
Maar hierdie mense wat berading verkoop teen soveel rand 'n uur vir soveel naweke agter mekaar en hulle gaan voorvadergeeste en bloedlyn vloeke en duiwels uitdryf. Dis 'n ander evangelie. Dis die mense wat vers 10 sê, maar hierdie mense belaster alles wat hulle nie ken nie. En alles wat hulle ken soos redelose diere op natuurlike wyse verstaan, daardeur gaan hulle ten gronde. Dis 'n besigheid. Pas op vir dit.